Dis veral die B in SBA wat my trots maak om deel te wees van hierdie organisasie. Want ons glo dat bemagtiging 'n baie groot rol speel in ons Suid-Afrikaanse sosio-politieke konteks. Ons praat nie slegs van bemagtiging nie, maar deur verskeie projekte, onder andere die Zoe, die wiskunde en die chemie projekte, is ons besig om bemagtiging 'n werklikheid te maak vir baie mense in ons land. Mense vir wie bemagtiging slegs bestaan as 'n woord, mense op die platteland. Dit is waarop ons fokus. Stichting vir bemagtiging deur Afrikaans.